is hij koe. In 2016 gesels ek met Annelie van Sitter. Annelie bekend voor haar koorwerke, internationaal bekend voor haar koorwerke, met vooral die Magaliesberg kinderkoor. En ik deel met haar mijn droom voor een koorie bij Mosaïek. Die droom grijp Annelie aan en saam besluit ons, kom ons doen die ding. 2017 begin die koor volstoom oefen en by verskeie geleente alreeds optree in die Mosaïek Theater. En so eie aan so een koor, saam met die geoefenry ontstaan daar hierdie wonderlijke band tussen die koorlede. En saam begin hulle droom, wat van een gemeenskapskoor hier by Mosaïek. In 2019 vat ons hande met Johan Beste, koorleier en dirigent hier in ons eie gemeenskap. En kom vat hy die koor in die volgende sessie. En as jy koorsanger is in hierdie area, of as jy net welkom saam sing in die gemeenskapkoor, jy is welkom, ons kyk uit om jou te hê. In 2019 sien ek 'n Mosaïekkoor wat bestaan uit 'n groep mense van oral oor die gemeenskap wat regtig 'n passie het en 'n liefde het en 'n gawe het om musiek te maak en meer spesifiek om te sing en aan 'n ensemble te sing. Ek sien 'n Mosaïekkoor wat nou nuwe hoogtes toe gaan, waar ons musiek sing oor 'n wye spektrum, verskeie genres, vanuit alle tydperke van musiekgeskiedenis en regtig 'n community bou om die passie en die liefde van koors. Thank you.